Kry sielerus met pastoor Martha Klein by die Fontein van Vrede, Sondag 2 uur. Goeiedag, luisteraars. Baie welkom by vandag se program. Ek bring vandag vir julle die boodskap: Die Here vind ons waar ons lê. Die skrifgedeelte wat ek vir ons wil aanhaal, is Lukas 22 vers 45. Toe hy van die gebed opstaan, hy wat dan Jesus is, en by die disippels kom, vind hy hulle aan die slaap van droefheid. Die konteks van die vers is Jesus se laaste ure voordat hy gearresteer is. Dit is net nadat hy die nagmaal saam met sy disippels ingestel het en hy het gestap na die tuin van Getsemane toe. Nou dink jy 'n bietjie hierdie prentjie in, hierdie stil nag, die maan wat hang oor die olyfbome. En waarskynlik skep dit hierdie prent van vrede. Maar hierdie nag is besonder swaar. Dis swaar gelaai van die spanning. Jesus wat nou net aan die nagmaaltafel vir sy disippels vertel het dat een van hulle gaan hom verraai. Dat dit sy laaste aand saam met hulle is. Hierdie nag is besonder swaar met spanning. Jesus, die seun van God, vat sy drie vertrouelinge wat die naaste aan hom was, saam met hom in die tuin in. En hy los hulle eenkant 'n paar meter van hom af en hy vra vir hulle: "Waak en bid." Maar hierdie vriende raak in die slaap. Nie uit ongeërgdheid nie, maar uit diepe droefheid uit. Jesus weet presies wat kom volgende. Die verraad, die verhoor, die kruisiging. Getsemane is nie net 'n plek van gebed nie. Dis 'n plek van innerlike stryd. Jesus worstel met die wil van die Vader en die disippels worstel met hulle menslike swakheid. Hierdie vers, hierdie gedeelte is 'n sleutel tot die menslike reaksie op lyding. Nie uit rebellie uit nie, maar uit passiwiteit uit. Dis nie aktiewe verwerping nie, maar emosionele uitputting. Verraad is reeds aan die gang. Judas het reeds gegaan na die owerhede toe om vir Jesus oor te gee. Judas is op pad en Jesus is reeds in lyding. Maar die disippels is nie wakker om dit te sien nie. Die koninkryk van God is besig om deur te breek. Maar die mensdom is dikwels te moeg, te hartseer, te verward om dit te ontvang. Net soos wat die disippels daardie aand te moeg was, te hartseer was en te verward om te verstaan wat aangaan. Wat beteken dit om in die slaap te raak van droefheid? Hierdie vraag is die spilpunt van hierdie hele vers. Dis nie net 'n historiese observasie nie, maar 'n geestelike diagnose. Droefheid kan ons geestelik verdoof. Ons raak nie aan die slaap omdat ons nie omgee nie, maar omdat ons nie weet hoe om dit te hanteer nie. Dit is nodig soms om introspeksie te doen. Is ek wakker in gebed of is ek in slaap in my droefheid? Ek dink aan iemand wat in tye van verlies of krisis nie kan bid nie, maar eerder onttrek, stil raak, soms selfs fisies uitgeput voel. As ons hierdie vers lees, dan het dit 'n unieke aanhaling. Dit sê dat hulle aan die slaap was van droefheid. Dis nie fisiese moegheid nie. Dis emosionele oorlading. Droefheid kan ons siel so swaar maak, soos 'n nat kombers. Dit demp ons gebed, dit verdoof waaksaamheid en dit lei tot passiwiteit. Die disippels het pas gehoor van die verraad, die dood, die skeiding. Hulle weet nie wat om te doen nie. Hulle weet nie hoe om te hanteer nie. Hulle is geheel en al verward. So hulle vlug in slaap in. So is dit ook soms met ons. Wanneer ons rondom ons kyk en ons sien hoe die lewe en die wêreld donker word, dan raak ons ook stil. Nie omdat ons glo nie, maar omdat ons nie weet hoe om te bid nie. In hierdie selfde tyd is Jesus in 'n gebedsworsteling. Vers 44 sê, en in die doodsangs het hy nog vuriger gebid en sy sweet het geword soos bloeddruppels wat op die grond val. Jesus kies gebed bo slaap. Hy kies lyding bo ontvlugting. Hy kon weggehardloop het, maar hy kies om te bly en te bid. Gebed is nie net 'n troos nie. Dit is ook 'n stryd. Jesus se gebed is intens, dis liggaamlik. So erg dat sy sweet word soos bloeddruppels. Dit is 'n offer voor die kruis. Hierdie gebed is nie net vir homself nie, maar ook vir ons. Hy dra ons swakheid, ons droefheid, ons onbegrip dra hy in sy gebed. Die kontras tussen hoe Jesus en die disippels hulle droefheid hanteer het, is so groot. Die disippels is moeg en passief, terwyl Jesus wakker en gehoorsaam is. Hulle slaap terwyl die koninkryk nader kom en hy al aanbid terwyl die kruis nader kom. Hierdie kontras is nie om hulle te veroordeel nie. Dit is om vir ons te leer. Geestelike wakkerheid is 'n keuse, dis nie 'n gevoel nie. Jesus roep hulle en ook vir ons om saam met hom te waak, nie net fisies nie, maar ook geestelik. Om in lyding nie te vlug nie, maar aan te hou om te bid. Lukas beskryf Jesus se innerlike stryd op 'n baie unieke styl. Hy is die enigste evangelis wat sê dat Jesus in doodsangs was en dat die disippels van droefheid geslaap het. Lukas was 'n geneesheer. Hy verstaan die liggaamlike en emosionele dimensie van lyding. Hy skryf met empatie en insig. Gebed in Lukas is nie net 'n ritueel nie, maar 'n plek van transformasie. In Lukas 9 verander Jesus se gesig tydens gebed. In Lukas 22 sweet hy bloed. Lukas wys dat gebed die plek is waar lyding en gehoorsaamheid mekaar ontmoet. Dit is waar die menslike wil buig voor die goddelike. Hierdie boodskap vandag kom met 'n uitnodiging vir elkeen van ons om ons eie droefheid te erken. En om dit nie as 'n struikelblok te sien nie, maar as 'n uitnodiging tot gebed. Lukas 22 vers 45 is nie 'n historiese observasie nie. Dis nie net 'n verslag van wat daar gebeur het nie, maar dit is ook 'n venster op ons eie menslike siel. Hierdie disippels se slaap is nie 'n teken van ongeërgdheid nie, maar van oorweldigende emosionele pyn. Hulle is nie rebels nie, net verlam. Hierdie vers vra nie net wat het hulle gedoen nie, maar ook wat doen ons wanneer ons nie meer weet hoe om te bid nie. Droefheid kan ons geestelik moeg maak, nie net liggaamlik nie, maar in ons geloof, hoop en gebed. Ons raak nie aan die slaap omdat ons nie omgee nie, maar omdat ons nie meer weet hoe om dit te hanteer nie. Die hart is vol, die oë is swaar en die siel is stil. Gebed voel ver en God voel stil. Hierdie slaap is nie rus nie, dit is ontvlugting. 'n Stil protes teen pyn wat net te groot voel om te dra. Ek vra weer die vraag: is ons wakker in gebed of is ons aan die slaap in ons droefheid? Wanneer ons verlies ervaar of teleurstelling of 'n gebed wat nie beantwoord word nie, vlug ons in slaap of bly ons in gebed? Jesus roep ons nie om sterk te wees nie, maar om wakker te wees. Nie om alles te verstaan nie, maar om saam met hom te waak. Dink aan iemand wat haar werk verloor het. Ma wat vir haar gesin moet sorg. Sy sit elke oggend op die rand van haar bed. Nie omdat sy nie glo nie, maar omdat sy nie meer weet hoe om te bid nie. Sy voel lam, stil, moeg. Haar Bybel lê oop, maar haar hart is toe. En dit wat daar in daai woord staan, kan sy net nie meer relate nie. Of 'n jong man wat 'n geliefde aan die dood afgestaan het. Hy gaan net nie meer kerk toe nie. Nie uit woede nie, maar uit droefheid. Hy slaap nie omdat hy nie omgee nie, maar omdat hy net nie weet hoe om wakker te wees nie. Ons sien soveel ander voorbeelde in die Bybel van mense wat so droef was. Ons dink aan Job se lyding en worsteling. Job het alles verloor. Sy kinders, sy gesondheid, sy rykdom. Hy vervloek selfs die dag van sy geboorte. Hy vra waarom laat God hom leef en hy worstel met die regverdigheid van God se handelinge. Ons sien ook Dawid se trane en gebede. Dawid beskryf hoe hy sy bed nat huil en hoe sy siel dorstig is na God. Hy voel verlate. Hy roep steeds na God vir herstel. Ons sien hoe Hanna hartseer was oor haar onvrugbaarheid. Sy huil bitterlik en weier om te eet. Haar gebed is 'n uitdrukking van diep geestelike pyn en haar hoop op God se ingryping. Selfs Paulus was nie vrygestel van hierdie droefheid nie. Paulus sê hy was so oorweldig dat hy selfs van die lewe wanhoop gehad het. Tog leer hy om op die God te vertrou wat die dooies opwek. Droefheid is nie 'n sonde nie. Dit is 'n plek waar God ons ontmoet. Soos wat hierdie disippels nie geslaap het uit die ongeërgdheid nie, maar uit droefheid. Dit is nie 'n morele mislukking nie, maar 'n menslike reaksie op intense emosionele pyn. Jesus se reaksie is ook nie veroordelend nie. Hy wek hulle op, roep hulle tot gebed en bly naby. Hy verstaan dat droefheid die siel kan verdoof. In Getsemane ontmoet God die mens nie in triomf nie, maar in trane. Jesus self is in doodsangs. Hy weet hoe dit voel om oorweldig te wees. Jou droefheid is nie 'n hindernis vir God nie. Dit is 'n plek van ontmoeting. God kom nie na die wat sterk is nie. Hy kom na die wat gebroken is. Gebed is die brug tussen pyn en hoop. Jesus kies gebed in die uur van lyding. Hy sweet bloed, maar hy bly in gesprek met sy Vader. Die disippels kies slaap, ontvlugting, maar Jesus roep hulle: staan op en bid, sodat julle nie in versoeking kan kom nie. Gebed is nie 'n maklike antwoord nie, maar 'n pad deur die pyn. Dit is die brug wat die siel dra van haar wanhoop na vertroue. Ons sien in Psalm 13 vra Dawid: "Hoe lank nog, Here?" Maar dan eindig hy met: "Ek vertrou op U goedertierenheid." Gebed verander nie altyd ons situasie nie, maar dit verander ons hart. Wanneer droefheid jou stil maak, laat gebed jou beweeg. Dit is die gebrug wat jou dra wanneer jy selfs nie kan loop nie. God bly naby die wat gebroken is van hart. In Lukas 22 vers 45 is hierdie disippels so gebroken, verward en moeg, maar Jesus kom na hulle toe. Hy staan op van gebed en gaan na hulle toe. Hy soek hulle op in hulle swakheid. Hierdie nabyheid is nie afhanklik van hulle prestasie nie. Hulle het nie gebid nie. Hulle het nie gewaak nie. Maar hy kom tog. Psalm 34 vers 18 bevestig dit. God is nie ver van die gebrokene nie. Hy is naby. Nie net in krag nie, maar in sagtheid. Jy hoef nie eers op te staan vir God om jou te vind nie. Hy kom na jou toe. Hy vind jou waar jy lê, moeg van droefheid. Wanneer Jesus terugkom en hy sien sy disippels daar lê, sien hy dat hulle het nie weggehardloop nie. Hulle het nie gekies om hom te verlaat nie. Hulle het eenvoudig net nie geweet hoe om aan te gaan nie. En dit is hier waar Jesus hulle vind. Nie in 'n tempel nie, nie in 'n gebedsbyeenkoms nie, maar in hulle swakste oomblik. God se genade beweeg nie van menslike prestasie na goddelike beloning nie. Psalm 40 vers 2 sê Dawid, hy het my opgetel van die kuil van vernietiging, uit die modderige sloot. God wag nie vir jou om uit te klim nie. Hy klim in. Ons sien hoe in Johannes 20 hoe Jesus aan Maria Magdalena verskyn terwyl sy huil. Hy wag nie dat sy eers moet ophuil nie. Hy noem haar naam in haar trane. In Lukas 20 hardloop die vader na die verlore seun toe terwyl hy nog ver is. Die seun het nie eers sy verskoning gemaak nie. Die omhelsing het hom onderbreek. God se nabyheid is nie afhanklik van ons posisie nie. Of ons staan en of ons kniel en of ons lê nie. Hy is Immanuel, God met ons. Nie net God vir wanneer ons sterk is nie, maar God by ons wanneer ons nie kan opstaan nie. In Romeine 8 vers 26 sê Paulus: Die Gees kom ons swakheid te hulp. Hy tree vir ons in met versigtings wat nie in woorde uitgedruk kan word nie. Selfs wanneer jy nie kan bid nie, bid die Gees namens jou. Wanneer jy lê, moeg van droefheid, uitgeput van verlies, stil van teleurstelling, dan is jy nie buite God se bereik nie. Jy is juis op die plek waar hy jou wil ontmoet. Nie om jou te oordeel nie, maar om jou wakker te maak met sagtheid. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, U het ons nie gevind in ons krag nie, maar in ons swakheid. U het nie gewag dat ons moet opstaan nie. U het na ons toe gekom terwyl ons nog moeg was van droefheid. Toe ons nie kon bid nie. Toe ons stil was in die tuin van ons eie Getsemane. Dankie dat U nie skrik vir ons trane nie. Dat U nie wegdraai van ons gebrokenheid nie, maar ons wakker maak met sagtheid. Ons roep met liefde en ons dra deur gebed. Maak ons wakker, Here, wakker vir U teenwoordigheid, wakker vir U roepstem, wakker vir die lyding van ander. Laat ons nie aan die slaap raak van droefheid nie, maar wakker word in hoop, in gebed, in U genade. Vind ons waar ons lê, Here, en lig ons op tot eer en verheerliking van U naam. In die naam van Jesus Christus. Amen.